What's up? Hoe is jy hier in gedagte? Ek gaan my nou vir 'n coaching job, vir 'n soccer coaching job, brother. Ek moet dink, ek moet dink. Ek het nie 'n keuse nie. Ek moet dink. Hierdie keer nou nie sokker nie. Hoe bedoel jy ek ken nie sokker nie? Ek kan vir jou vertel van die team wat die African Cup of Nations gewen het. Want hy vir my sê ek ken nie sokker nie. Ha? Die goalkeeper was gewees Andre Joubert, né? Sy ken nie vir Andre Joubert nie, sy is nog 'n laaitie. Die right back was gewees James Small. Ja, James Small het hy dag right back gespeel en dan die een center back was gewees Japie Mulder, Japie Mulder, Japie Mulder. Henry Leroux het hy dag ook center back gespeel. So hy was die ander center back en dan die left back, die left back was Pieter Hendricks en agterna toe James Small kom speel. Ek kan nog lekker onthou en laat ek gou vir jou sê, die central defender, jy ken nie vir hom nie, jy ken nie vir hom nie. Daai dag het Mark Andrew central defender gespeel. Van Rudolf Straul het altyd central defender gespeel, maar daai dag toe speel Mark Andrews en die een center mid was gewees Ruben Kruger, die ander center mid was gewees François Pienaar, die een left back was gewees hoe sy naam? Sy naam Krynauw Otto. Ja, het was Krynauw Otto en as die left wide was Krynauw Otto, ja. En die right wide was gewees, hoe sy naam? Hoe sy naam? Kobus Wiese. Kobus Wiese. Ja, die striker was Joe Stransky, van hy het 'n klomp goals geskor in daai hoe is ding se naam? In daai African Cup of Nations. Joe Stransky was die top goal scorer en die attacking midfielder was Joos van der Westhuizen. Sy dink ek is 'n kop. Hy sê rugby mense, hierdie lyk sommer nie oor shit. Wat praat sy van die oor? Sy ken nie sokker nie op hier. Julle lyk so met dak ken nie sokker nie, man.